in ons reeks met Openbaring het ons uitgevind dat vanaf Openbaring 1 tot by Openbaring 20 dit reeds in vervulling gekom het en dit gaan handel oor Israel, die Jode, Jerusalem en hierdie koninkryke op aarde verwysend na die boek van Daniël hierdie beeld wat die klippie van los gekom het sonder die mens se hand en hierdie beeld getref het en hierdie klip het rots geword in God om sy koninkryk herstel, sy koninkryk gefestig op hierdie aarde. En as so dit uitgevind, Jesus het ge is gebore as 'n koning van hierdie koninkryk en daar het oorlog in die hemel uitgebreek en die duivel is neergewerp en nou moet ons uitvind maar wat het openbaring vir ons in van toepassing? Wat is daar vir ons in openbaring behalwe dat die hoogtepunt natuurlik die kruisiging was? en dis is op die kruis vir ons se ewige verlossing gebring het. Maar wat het Openbaring vir my en vir jou nou ingemeen? Wat is daar vir ons in Openbaring? En ons gaan vandag aan met daai reeks oor Openbaring en kom ons begin daarmee. Openbaring 21 en ons vind uit hoe raak die boek van Openbaring vir my en vir jou. Openbaring 21 vers 1. En ek het 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien want die eerste hemel en die eerste aarde het verbygegaan en die see was daar nie meer nie nou baie belangrik ons moet nie vergeet nie Johannes was in die gees en dit wat hy gesien het was soos kyk byvoorbeeld en die see was daar nie meer nie en kyk gou wat Openbaring 15 oor dit Openbaring 15 vers 2 byvoorbeeld want ons moet uitvind wat dit beteken want dit was soos want Johannes was in die gees en ons wil nou uitvind wat dit openbaring vir my en vir jou ingemeen. En Openbaring 21 sê Johannes ek het 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien en die see was daar nie meer nie. En in Openbaring 15 vers 2 staan geskryf en ek het gesien iets soos 'n see van glas. Met ander woorde dit is nie fisies die see sal daar nie meer wees nie. Dit het baie simboliek want Johannes was in die gees en ons weet ons het uitgevind die see in Openbaring het verwys na die nasies en die wêreld, die ou stelsel, die Joodse, die Romeinse, daardie koninkryke op aarde. Hierdie ongehoorsame Israelitiese volk want Johannes 1:11 sê Jesus het na sy eieendom gekom en sy eie mense het hom aangeneem nie en seë het verwys na nasies en wêreld met ander woorde die ou wêreld die ou stelsel dit was nie meer daar nie want die einde van hierdie wêreld die volleinding van hierdie wêreld was die hoogste punt die kruisiging toe Jesus gedeel het met alles soos byvoorbeeld Jerusalem in drie dele verdeel want God het nou 'n nuwe Jerusalem. Die tempel in Jerusalem is afgebreek want God het nou 'n geestelike tempel, 'n nuwe tempel. Weet julle dan nie dat julle liggame die tempel van God is en die see sal daar nie meer wees nie. Dit verwys na hierdie ou stelsel, hierdie Joodse want want dat Die Jode is nie meer die uitverkore volk nie want daar is nog nie meer 'n Jood nie, 'n Griek nie, 'n slaaf nie, 'n vryman nie. Almal is ons nou een in Christus. En Jesus het kom deel met die einde van daardie wêreld. En dit verwys soos in die gees na die see en na die kruis was die see, hierdie stelsel, hierdie nasies, hierdie koninkryke, hierdie ou wêreld nie meer daar nie. Want onthou julle, op die kruis het Jesus gedeel met dit wat hierdie wêreldkrag gegee, die draak, die slang en op die kruis het Jesus gedeel met die duiwel en hom in openbarting toegestel volgens Kolossense 2 vers 14 en 15. En wat so fantasties is wat vir my en vir jou op van toepassing is en die see is daar nie meer nie. Dit beteken hierdie ou stelsel, die dood heers nie meer nie. Sondae heers nie meer hier. Die duiwel heers nie meer nie want as jy hom weerstaan, vlug hy en Jesus het op die kruis die vervulling van Openbaring kom bekragtig en vir my en vir jou sien ek, sê Johannes, nou 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde want die eerste hemel en die eerste aarde het verbygegaan en ons moet uitvind wat dit beteken en die see, die nasies en hierdie ou wêreldsisteem was nie meer daar nie en nou belangrik as se dit beteken dan beteken dalk 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde ook iets anders as dit waarvoor die meeste Christene wag dat God dit met vuur gaan vernietig my vriend en God gaan 'n nuwe skep dalk beteken nuwe hemel en nuwe aarde vir my en vir jou nou iets anders want Johannes was in die gees en dit was vir hom soos of of gaan God die hemel en die aarde met vuur vernietig? Die einde van die wêreld? Of was dit alles in Openbaring wat verwys het na Israel, die Jode, Jerusalem en die koninkryke op aarde volgens die boek van Daniël, die einde van daardie wêreld? Kyk gou byvoorbeeld wat sê Hebreërs 9 nou. Kom ons kyk gou wat sê Hebreërs 9:26. En dis so hartseer en tragies. Die meeste Christene wag vir die einde van die wêreld en die einde van die wêreld het verwys na daardie se steem en op die kruis het Jesus dit volbring daarom sien Johannes en die see is nie meer daar nie in die gees dit is soos want ons weet openbaring het baie simbolies en ons weet openbaring is in nie in volgorde nie dis nie in vervolg nie en kyk nou wat sê Hebreërs 9:26 Hebreërs 9:26 sê want dan moes Jesus dikwels geleë het van die grondlegging van die wêreld af. Maar luister mooi, maar nou het hy eenmal in die volëinding van die eeue verskyn om sonde deur sy offer weg te doen. Waar het hy met sonde weggedoen op die kruis? En wat het gebeur? Hy het verskyn eenmal in die volëinding van die eeue. 'n Ander woord vir eeue is die wêreld. Met ander woorde aan die einde van hierdie wêreld, die volëinding van hierdie ou wêreldstelsel, dit waarna Daniël verwys het, het Jesus gedeel en dit gaan ge, dit gaan manifesteer, die volëinding, die einde van daardie wêreld of daardie eeue. Daarom sien Johannes in die gees, die see is nie meer daar nie en Johannes sien 'n nuwe hemel in 'n nuwe aard en ons moet uitvind wat dit beteken en wat dit vir my en vir jou in plek my vriend dat ons die tyd opname soos die engel sê die timing in lyn kry dat ons kan uitkom by hierdie vars nuwe wyn hierdie vars manna vir my en vir jou dit ons kan in vervulling bring dit alles wat God se woord geprofeteer het want ons weet op die kruis Dit Jesus volëndig hierdie wêreld. Jesus het volbring die wet, die profete en die psalms. En kom ons lê le, 'n lekker fondasie om nou uit te vind wat beteken die nuwe hemele en die nuwe aarde, want die see, hierdie ou stelsel is daar nie meer nie. En kyk gou wat sê Hebreërs 1 nou, vers 9. Hebreërs 1 vers 9. U het geregtigheid liefgehad en u het ongeregtigheid gehaat. Dit is baie belangrik dat jy dit in gedagte hou. Dit is baie belangrik. U het geregtigheid liefgehad en ongeregtigheid gehaat. Daarom het o God, u God u gesalf met vreugdeolie bo u met gesalle. En dit verwys na Jesus Christus, vers 10. En u o Here het in die begin, luister mooi my vriend, want u o Here het in die begin die aardige grondves en die hemele is werke van u hande nou moet ek jou vra my vriend as god die aardige grondves het in die begin en die hemele is die werke van sy hande gaan hy dan dit wat hy gegrondves het gaan hy dan sy hande werk met vuur vernietig om 'n nuwe te skep kan ek dit maar waag om te vra daarom my vriend beteken nuwe hemele en 'n nuwe aarde iets anders want Johannes was in die gees. Nou sê vers 11, Hebreërs 1 vers 11 sê hulle sal vergaan, maar u bly en hulle sal almal soos 'n kleed versluit en soos 'n mantel sal u hulle toerol en hulle sal verander word, maar u is dieselfde en u die jare het geen einde nie. Nou moet ek jou weer vra As God gister vandag en tot in ewigheid dieselfde is en hy die aarde gegrondves in die begin en die hemele is werke van sy hande waarna verwys hierdie hulle dan wat sal vergaan. U sal hulle toerol soos in 'n mantel en vir jare het ons geglo God gaan die hemel en die aarde laat vergaan want God gaan 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde skep en nou wil ek regstelling bring die helle wat vergaan en die helle wat u sal toerol in 'n mantel verwys na vers 9 u het ongeregtigheid gehaat en my vriend dis wat dit eintlik beteken god het ongeregtigheid gehaat en deur sy seun die hoogtepunt in openbaring die vervulling van openbaring op die kruis het jesus my en jou sonde die wêreld se ongeregtigheid geword in julle ongeregtigheid verwys na die hulle wat sal vergaan want hy het gedeel met sonde hy het namens ons die dood gesmaak sodat ons nou die geregtigheid van God die geskenk wat God vir my en vir jou gegee het want ons is uit genade gered kan geniet en hierdie ongeregtigheid het verwys na die ou hemel en ou aarde en die see wat tot nik gegaan het en hierdie geregtigheid Hierdie liefde van God vir my en vir jou verwys eintlik na 'n nuwe hemele en 'n nuwe aarde en God het gedeel met ongeregtigheid. Dis wat dit eintlik beteken. En soos wat ons aangaan, sal jy sal jy dit sien en sal dit jou so opgewonde maak, my vriend. Ons leef reeds in daardie domein, my vriend, want dit was soos vir Johannes in die gees en op die kruis, my vriend het Jesus vir my en vir jou luister 'n ewige verlossing gebring. Daar sal nie weer nodig wees vir nog 'n verlossing nie. En hierdie ewige verlossing, want God het ongeregtigheid gehaat en geregtigheid liefgehad, hierdie ewige verlossing het vir my en vir jou die geregtigheid van God gebring en Johannes sien dit as 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde en julle ongeregtigheid sien Johannes as die see is daar nie meer nie. Halleluja. Is dit nie fantasties nie? Is dit nie kosbaarie? Kyk gou nou wat sê Jesaja 34 oor dit. Kom ek wys gou vir jou Jesaja 34. 'n Profesie oor dit. Jesaja 34 vers 1. Die godsgerig oor Edom. Jesaja 34 vers 1. Kom nader o volke om te hoor en nasies luister. Laat die aarde hoor en die volheid daarvan die wêreld en alles wat daaruit voortkom want die troon van die Here is oor al die nasies en grimmigheid oor al hulle leerskare en hy het hulle met die brandvloek getref hy het hulle oorgegee om geslag te word en hulle gesnewelde sal weggewerp word en die stank van hulle lyke gaan op en die berge smelt van hulle bloed en al die leerskare van die hemel vergaan en die hemel word in mekaar gerol soos 'n boek en al sy leerskare val af soos 'n blad van die wingerdstok afval en soos vye wat afval van die vyeboom my vriend dit het dit alles verwys en dit alles in vervulling gekom in openbaring want onthou jy in openbaring 11 hulle lyke sal lê op die strate die fools sal aansit en hulle liggame eet en hierdie vyeboom hierdie vye het verwys na na hierdie addergeslag kry die boodskappe kyk kyk die hele reeks deur luister na dit en hierdie vye het afgeval want God het hierdie vye boom God het hierdie fariseërs hierdie addergeslag geskit en die openbaring sê hierdie na vye het geval op die grond deur 'n skielike wind en wat as 'n nafy dit dra nie vrug nie en onthou julle Openbaring 20 die wit kroon oordeel was hulle geoordeel volgens hulle werke en hulle het hulle nie bekeer en die vrug van bekering gedra nie en dit het alles verwys na die Jood na Israel na die Fariseer na die Sadduseërs wat het hulle geskat en hulle het geval soos vye en dit het niks met ons te doen gehad nie want na Openbaring 20 sien Johannes 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde en die see was daar nie meer nie want God haat ongeregtigheid en God het geregtigheid lief en ek en jy kan nie volgens die wit kroon oordeel my vriend geoordeel word nie want volgens Efesiërs 2 vers 6 7 en 8 kan jy gelees kan jy gaan lees dit ons is gered uit genade en dis nie volgens ons werke nie en Jesus het op die kruis my vriend volgens Johannes 12:31 tot 33 my en jou oordeel geword haleluja en dis wat so fantasties is en kyk wat sê hy 34 vers 5 want my swaard het dronk geword in die hemel kyk dit kom af op Edom en op die volk van my banvloet om geoordeel te word die swaard van die Here is vol bloed die drip van die vet van lammers en bokke dit verwys God het gedeel met hierdie offers en God het 'n offer gebring eenself vir altyd sy eie lam geslag Jesus Christus vers 6 gaan ek oor lees die swaard van die Here se bloed die drip van vet van die bloed van lammers en bokke van die niervet van ramme want die Here het 'n slagoffer in Bosra en 'n groot slagtings in die land Eden hom bring my vriend die hoogtepunt was die kruisiging en die hele openbaring het dit in vervulling gebring het rondom dit afgespeel en wat vir my en vir jou nou van toepassing is my vriend Johannes sê ek sien 'n nuwe hemele en 'n nuwe aarde wat God tot geregtigheid lief en die see is daar nie meer nie want God het ongeregtigheid gehaat so my vriend die vervulling van dit alles was openbaring met die hoogtepunt die kruisiging die ongeregtigheid van die mens waarmee God gedeel het haleluja en dis so fantasties en kyk nou weer ons gaan terug Hebreërs toe kyk nou weer wat sê Hebreërs 9 en nou gaan ek dit 'n eentjie verder lees en mag dit vir jou goeie nuus wees want die evangelie my vriend van Jesus Christus vir my en vir jou is goeie nuus haleluja en as ons kyk Na alles wat ons hoor van die merk van die dier in die anti-kris, en ek weet nie wat alles nie, bring dit vrees. En die vader van vrees is 'n leuenaar. Sy naam is duiwel. En op die kruis het Jesus gedeel met die draak, die slang, die duiwel. En kyk nou wat sy Hebreërs 9:26 weer, want dan moes Jesus dikwels gelei het van die grondlegging van die wêreld af. Maar nou het hy eenmal in die volëinding van die eeue aan die einde van hierdie wêreld verskyn om die sonde deur sy offer weg te doen die kruisiging. Luister mooi wat sy vers 27. En net soos die mense bestem is om eenmal te sterwe en daarna die oordeel. My vriend, daai skrif het soveel verwarring gebring. Watter mens was bestem om te sterwe voor die kruis want die dood het geheers en daarna die oordeel. Waarna het hierdie oordeel verwys? Die wit troon oordeel. Maar vir my en vir jou my vriend, watter oordeel is daar vir jou? Kan ek maar vra? Want God sê hy dink nie meer aan ons tekortkominge nie. Hierdie woord sê I dit verwyder so ver as wat die ooste van die weste is. My vriend, God het dit in die dieptes van die see gewerp. Nou moet ek jou vra, watter oordeel is daar van my en vir jou? Want ek en jy staan volgens Hebreërs 4 vers 16 voor 'n troon van genade en ek en jy uit vrymoedigheid. So vers 27 het verwys, die mense was bestem om te sterwe. Want Adam het die dood ingebring en Moses het die dood bekragtig deur sonde kragte gee volgens die wet maar op die kruis kom word Jesus die laaste আদম op die kruis kom word Jesus ons sonde op die kruis kom volbring uit die wet en hy kom deel met die dood en vers 27 sê en net soos die mens bestem is om eenmal te sterwe en daarna die oordeel so vers 28 luister mooi so sal Christus ook My vriend, nou wil ek kom vir jou inkleer. Hebreërs 2:9, na ons jou die dood smaak. Johannes 12:31, nou is dit die oordeel van die wêreld. Vers 33 en dit het aangedui hoe danige dood Jesus sou gesterf het. En vers 27, Hebreërs 9:27, het Jesus op die kruis in vervulling gebring. En kyk nou wat sê Hebreërs 9:28, so sal Christus ook na het eenmal geoffer is om die sondes van baie weg te neem. My vriend is jou sonde weggeneem. Is jou sonde weggeneem? Is vers 27 op jou van toepassing dan? Verseker nie. So sal Christus ook nadat hy eenmal geoffer is om die sondes van baie weg te neem. Luister mooi vir die tweede maal sonder sonde verskyn. Luister mooi aan die wat hom verwag tot saligheid. My vriend, wat is hierdie saligheid? en hoe gaan ons verwag en hoe gaan hy vir 'n tweede maal verskyn 2 Tessalonisense 1 vers 10 sê hy gaan nou in sy heiliges in my en jou geopenbaar word en verheerlik word want toe jy hom aanneem toe ontvang jy hom Christus reeds in jou en wat so hartseer is die meeste christene verwag hom met 'n wolk maar waar was sy wolk koms waarna dit verwys Waar het hy in heerlikheid gekom? Waar het Matteus 24 in vervulling gekom? My vriend, dit het alles verwys. Hy sal die seun van die mens se kind sal kom op wolke met krag en heerlikheid. Dit het alles verwys na die kruisiging. Dit het alles in vervulling gekom in die boek van Openbaring. En vers 28 sê nou, hy sal nou vir 'n tweede maal verskyn. Waar? In ons, want jy het hom reeds ontvang. En dit beteken wat Paulus gesê het dat ek deel die kerk 'n verborgenheid meer. Ons sal nie meer almal doodgaan nie, maar ons sal verander word. 1 Korintiërs 15:51 kan jy gaan lees my vriend. Dis hoe kom Paulus sê in Kolossesi 1:28, hom verkondig ons nou terwyl ons elke mens vermaan om elke mens volmaak in Christus voor te stel. Want sy tweede verskynings sal wees in jou en deur jou. Daarom sê Paulus, ek is inbarensnood totdat Christus nou in julle gestalte kry en weer eens wag die Christene vir profesie wat reeds in vervulling gekom het. My vriend, hy het klaar vir my en vir jou gekom. Weet jy dan nie dat jou liggaam die tempel van God is en dat hy in jou woon nie? Kan ek dit waag om te vra, glo jy Christus is in jou? Glo jy hierdie Heilige Gees in jou, dan moet ek jou vra, hoekom verwag jy dan 'n ander een? Halleluja. Halleluja. Die goeie nuus. Dan kyk nou wat sê 2 Petrus 3. Kyk nou wat sê 2 Petrus 3 vers 10 my vriend. Die goeie nuus. Kyk nou wat sê 2 Petrus 3 vers 10. En weet jy wat? Ek ontdek met 'n skok dat self Petrus dit noem in sy briewe dat die dinge wat Paulus verkondig het, selfs vir Petrus moeilik was om te verstaan. En ek ontdek met 'n skok, byvoorbeeld, ons gaan na dit kyk, 2 Petrus 3 vers 10. Maar die dag van die Here sal kom soos 'n die dief in die nag, waarin die hemele met gedreui sal verbygaan en die elemente sal brand en vergaan en die aarde en die werke wat daarop is sal verbrand. Ou Petrus sê die dag van die Here sal kom soos 'n die dief in die nag en nou moet ek weer eens die tydopname reg trek en ek moet vir jou die evangelie van Jesus Christus verdedig wat goeie nuus is want Petrus sê die dag van die Here sal kom soos 'n die dief in die nag. En kom ons bring eers regstelling. Kyk gou wat sê 1 Tessalonsense 5 nou. Kyk gou wat sê 1 Tessalonsense 5 nou oor hy sal kom soos 'n die dief in die nag en dan kom ons vind eers uit is dit vir ons op van toepassing want Johannes sê ek sien nuwe hemele en 'n nuwe aarde en die ou hemel en aarde het verbygegaan. En Johannes sê en die see was daar nie meer nie en nou sê Petrus maar die dag van die Here sal kom soos 'n die dief in die nag en kom ons bring eers die regstelling want die evangelie van Jesus Christus my vriend is vir my en vir jou goeie nuus dan kyk nou wat sê 1 Tessalonisense 5 vers 1 maar oor die tye en geleenthede here broeders het julle nie nodig dat aan julle geskryf word nie want julle weet self baie goed dat die dag van die Here kom net soos 'n die dief in die nag. Want wanneer hulle, let wel, want wanneer hulle sê vrede en veiligheid, dan oorval 'n skielike verderf hulle. Soos die barentsnoot 'n swanger vrou en hulle sal sekerlik nie ontvlug nie. Onthou julle Matteus 24 die profesie oor hierdie gruwel van Daniël, hoe verskriklik dit gaan wees. En dan sê hulle ook, julle moet bid dat julle vlug, nie in die winter is nie en en bewaar die vroue wat swanger is in daardie tyd en my vriend dit het alles in vervulling gekom rondom die kruisiging en dit het alles afgespeel in Openbaring en nou sê Petrus maar die dag van die Here sal kom soos 'n die dief in die nag en ons wil in hierdie boodskap uitvind wat het dit vir ons op van toepassing en kyk wat sê vers 4 vir my en vir jou my vriend die goeie nuus 1 Tessalonsense 5 vers 4 maar julle broeders is nie in duisternis dat die dag julle soos 'n die dief sal oorval nie. Julle is almal kinders van die lig en kinders van die dag. Ons is nie van die nag of die duisternis nie. En nou moet ek vir jou sê my vriend, 2 Petrus 3 vers 10, die dag van die Here sal kom soos 'n die dief in die nag is nie met my op van toepassing nie, want hy gaan nie vir my kom soos 'n die dief in die nag nie, want na die kruis my vriend, is ek reeds kant van die dag. En 2 Petrus 3 vers 10 het in vervulling gekom, my vriend, op Golgotha. Dit het afgespeel in Openbaring en dit het niks met my en met jou te doen nie. Want hoekom het hy gekom soos 'n die dief in die nag? Weerens Johannes 1 vers 11. God het na sy eiendom gekom. Hy het gekom vir die Jood, hy het gekom vir Israel, maar hulle het hom nie aangeneem nie. Hulle het nie gekom na hom toe nie. Hulle het hom nie aanvaar as hulle verlosser nie. Toe kom hy vir hulle soos 'n dief in die nag en dit het alles in vervulling gekom, die boek van Openbaring. En kyk nou wat sy vers 11. Terwyl al hierdie dinge dan vergaan en wat beteken hierdie elemente wat sal brand en die werke daarop en die hemel sal verbygaan. Dit is als verwys na ongeregtigheid want God het ongeregtigheid gehaat dit het alsvuilwys na die wet van Moses dit het alsvuilwys na nuwe maande ou Paulus haal dit aan in Kolossense hy sê hoekom is julle nog by dae nuwe maande en feeste my vriend My vriend, ek is verskrikkig jammer. Die liggaam van Christus is besig met dinge wat in vervulling gekom het en wat niks meer met ons te doen het nie, my vriend. In vers 11 sê en terwyl al die dinge dan vergaan, hoe danig moet julle nie wees in heilige wandel en Godsvrug nie. Julle wat die koms van die dag van God verwag en verhaas, waardeur die hemele deur vuur sal vergaan en die elemente sal brand en versmelt, my vriend. Halle het sy koms verwag en dit het alles in vervulling gekom want hierdie seën mense sien dit gekom met die wolke en krag in die heerlikheid en elke oog sou hom sien en dit het afgespeel rondom die kruisiging want hoe het elke oog hom gesien my vriend toe Jesus sterf toe is daar duisternis oor die hele aarde dis waarna dit verwys het en nou sê nou sê vers 12 julle wat die koms van sy dag verwag my vriend kan ek maar vra Wat verwag jy? Wie weet wat verwag ek? Ons het nou pas dit gelees in Hebreërs 9:28. Hy sal nou vir 'n tweede maal verskyn. Luister mooi aan die wat hom verwag tot hierdie saligheid, tot 'n sekere redding en daai redding is die verlossing van ons liggaam. Dit beteken, ou Paulus maak hierdie verborgenheid bekend. Ons sal verander word van verganklik in onverganklik, want hy's reeds in jou. En dit is die goeie nuus is dit fantasties nie. Dan kyk nou wat sê 2 Petrus 3 vers 13. U kom dit. Maar ons verwag, wag ons sy beloftes, nuwe hemele en 'n nuwe aarde. Luister mooi, waarin geregtigheid woon. My vriend, waar woon geregtigheid in 'n mens? En die nuwe hemele en nuwe aarde beteken eintlik God het ongeregtigheid gehaat en God het gedeel met dit deur sy lam Christus Jesus op die kruis die vervulling van Openbaring. In openbaring 21 sê Johannes en ek het gesien nuwe hemele en 'n nuwe aarde en die see hierdie nasies hierdie wêreld hierdie ongeregtigheid was nie meer daar nie want volgens Petrus het hulle verwag nuwe hemele en 'n nuwe aarde waarin geregtigheid woon. En dit is wat Openbaring my vriend vir my en vir jou in vervulling laat bring het. Ek en jy geniet reeds Openbaring 21 hierdie geregtigheid. Hy het ons sondig geword. Ons is gered deur genade, nie deur ons werke nie. En as ons glo, is ons regverdig. En Jesus Christus, ons Hoëpriester, ons middelaar, in Hom is ons 'n nuwe skepsel. In Christus geniet ons hierdie volheid. Dit beteken ons is reeds in hierdie dimensie nuwe hemele, nuwe aarde. Wat dit eintlik beteken, ons kan geniet hierdie geregtigheid van God. Daarom beteken nuwe hemele en 'n nuwe aarde die geregtigheid van God wat daarin woon. En eintlik is dit in ons en ons kan dit geniet. Halleluja. En dit is die goeie nuus en dit is wat Openbaring vir ons inhou vir ewig en ewig. Prys die Here. Nou kom ons kleer dit so bietjie in om hierdie nuwe hemele en nuwe aarde, hierdie geregtigheid te bevestig want God het ongeregtigheid gehaat. In Hebreërs 1 sê God sal hulle toerol soos in 'n mantel en God het gedeel met dit my vriend op die kruis en die afspeel van dit was die vervulling van openbaring. En kyk nou wat sê Hebreërs 10. Kom ons kler dit nou so 'n bietjie in vir jou om te verstaan die goeie nuus. Halleluja. Want Johannes was in die gees en dit was vir hom soos. En kyk nou wat sê Hebreërs 10 vers 1. Hebreërs 10 vers 1. Want die wet wat 'n skaduwee het van die toekomstige weldaade Nie die beeld self van die dinge nie kan nooit deur dieselfde offers wat jaar na jaar gedurende gebring word, die wat totre, luister mooi, tot volmaaktheid lei nie. Met ander woorde, die mens kan nie tot volmaaktheid in Christus oorgaan nie, want die wet was 'n skaduwee en die toekomstige daarvan was hierdie volmaaktheid en nou moet ons uitvind wat dit die mens weerhou van hierdie volmaaktheid. Want kyk wat sê vers 2. Anders sou hulle opgehou het om geoffer te word, omdat die wat die diens verrig nadat hulle eenmal gereinig is, geen bewussyn meer van sondes sou gehad het nie. Maar in die offers is daar jaar na jaar 'n herinnering aan sonde. Het jy gehoor wat ek gelees het? Wat is die definisie van volmaaktheid vir God dan? Geen bewussein van sonde. En dit was die probleem met die wet van Moses. Die wet het sonde krag gegee en die loon van sonde was die dood. Daarom moes Jesus deel met dit op die kruis sodat die mens weer volmaak kan word in Christus die beeld die gelykenis die verklaring die weerspeeling van wie God is en dit was vir hulle onmoontlik daarom het God hierdie ongeregtigheid gehaat want omdat hulle jaarliks offers moet bring het hierdie bloedoffers van hierdie diere wat hulle geoffer het hulle sonde net vir die jaar bedek maar dit het hulle bly herinner aan hulle sondes en hulle te bewus syn vir sonde gehad my vriend kry al die boodskappe daarom is ek en jy gered uit genade want Jesus het jou sonde geword en rodi is nie meer sonde bewus nie rodi is nou die geregtigheid geregverdig in God deur Jesus Christus bewus en hierdie geregtigheid waarin rodi beweeg word eintlik verwys na Johannes in die gees Ek het nuwe hemle en 'n nuwe aarde gesien waarin geregtigheid woon. Daarom moes Jesus kom deel met die wet, want hulle kon nie tot volmaaktheid gelei word nie, want daar was nog steeds 'n bewussyn van sonde. Hulle was gedurig herinner aan sonde. En nou moet ek vir jou vra, wat glo jy en wat preek jy, my vriend? As jy die wet breek en jy veroordeel en jy beskuldig mense van sondes en jy sondebewus dan is jy nog steeds deel my vriend van die ou hemele en die ou aarde en die kruisiging die gekruisigde Jesus wat vir jou 'n ewige verlossing gebring het het vir jou nie in vervulling gekom nie en dalk wag jy dan nog vir die merk van die dier en jy wag vir 'n anti-kris en jy wag vir 'n kragtige derde wêreldoorlog en 'n slag van Armageddon en, en hoe verskriklik gaan dit wees en jy wag vir 'n tydperk van 'n 7 jaar verdrukking my vriend die evangelie van Jesus Christus as goeie nuus en die hoogtepunt van Openbaring was die gekruisigde Christus en ek kan jy sien nou 'n nuwe hemele en 'n nuwe aarde want hierdie geregtigheid is in ons en ons in dit deur ons geloof gered het genade my vriend en 'n wit kroon oordeel is nie meer my erfenis nie my erfenis is die volheid van God die geregtigheid van God vir ewig en ewig en ewig en rodi geniet en leef en beleef die nuwe hemele en die nuwe aarde want hierdie see hierdie ongeregtigheid hierdie hierdie ou stelsel hierdie ou wêreld het vir Roedi verbygegaan en hierdie koninkryk van God geniet Roedi want Lukas 17:21 sê dit is selfs in Roedi en toe Roedi volgens Johannes 3 vers 3 en 5 wedergebore word toe is Roedi volgens Johannes 1 vers 12 en 13 nie deur die wil van 'n man nie nie deur vlees en bloed nie maar uit God gebore in hierdie koninkryk op hierdie aarde want onthou julle daai klippie wat losgekom het het hierdie beeld getref en hy klop hy het 'n rots geword en roodie word nog gebou op hierdie rots en selfs die poorte van die doderyk sals roodie nie meer oorweldig nie god se goeie nuus god se evangelie my vriend haleluja en wat jesus op die kruis gedoen het in christus daarom sê 2 korintiërs 5 vers 17 omdat roodie in christus is is hy nou 'n nuwe skepsel die ou dinge het verby gegaan alles in Rudy se lewe het niet geword. Met ander woorde, die seë, die ongeregtighede het vir Rudy verbygegaan. Daarom kan hierdie evangelie van goeie nuus vir Rudy nou lei tot volmaaktheid in Christus. Halleluja. En dit is die goeie nuus. En kyk wat sy vers 12. Hebreërs 10 vers 12. Maar Jesus het nadat hy een slagoffer vir sondes gebring het vir altyd gaan sit aan die regterhand van God luister wat sê vers 3 en hy wag nou verder totdat sy vyande gemaak is 'n voetbank van sy voete onthou dit is belangrik want ek wil terugkom na hierdie vyand wat is hierdie vyand vers 13 gaan ek dan oor lees en hy wag nou verder totdat sy vyande gemaak is 'n voetbank van sy voete want deur een offer het hy vir altyd volmaak die wat geheilig word vers 17 en aan hulle sondes en aan hulle ongeregtighede sal ek nooit meer dink nie hoe kom kan god nie meer aan sondes en ongeregtighede dink nie want Johannes sê ek het 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien en die ou hemel en die ou aarde en die see die sondes die ongeregtighede het verbygegaan Maar daar's nou nuwe hemele en 'n nuwe aarde waarin geregtigheid woon en vers 18 sê waar daar nou vergifnis van hierdie dinge is is daar geen offer meer vir sonde nie. En kyk hoe lyk hierdie nuwe hemele en nuwe aarde. Hebreërs 10 10:19 Terwyl ons dan broeders nou vrymoedigheid het om in die heiligdom in te gaan deur die bloed van Jesus, luister mooi op die nuwe en lewende weg 'n ander woord nuwe hemele, nuwe aarde waar geregtigheid woon op hierdie nuwe lewende weg wat hy vir ons ingewy het deur die voorhang sal heen dit is sy vlees en ons 'n groot priester oor die huis van God het en hier kom dit hier kom die belangrikste deel wat jy moet onthou laat ons dan nou toetree met 'n waaragtige hart in volle geloofsversekerheid die harte deur besprenkeling hier kom dit gereinig van 'n slegte gewete en die liggaam gewas met rein water hoekom het hy my kom was sy bloed het my kom was aan my gewete hoekom dat ek en jy nie meer 'n bewussyn van sonde hoef te hê of van veroordeling en die Engelse woord is condemnation nie want hy jou sonde geword hy't vereens en vir altyd vir jou 'n slagoffer vir sondes gebring my vriend en vers 14 sê Hebreërs 10 vers 14 sê want deur een offer het hy van altyd volmaak die wat geheilig word Sou as God na my en jou kyk deur die bloed van die lam in Christus, as ek en jy volmaak voor God. Daarom het Hebreërs 10 vers 1 gesê, dit was onmoontlik vir die wet om hulle tot volmaaktheid te lei, want voor die kruis het die wet sonde krag gegee, die dood het geheers en dit het verwys na die ou hemele en aarde maar op die kruis het Jesus openbaring in vervulling gebring en hy het gedeel met hierdie ongeregtigheid en ek en jy kan nou 'n dimensie instap 'n nuwe lewe 'n lewendige weg deurdat ons nie meer bewus is 'n sondebewusheid het nie ons is gewas in ons gewete en dit beteken eintlik ons is in 'n dimensie nuwe hemele en 'n nuwe aarde waar ingeregtheid woon. Dis eintlik al wat dit beteken. En wat so interessant is in Hebreërs 10 sê Jesus vers 13, hy wag nou verder totdat sy vyande gemaak is 'n voetbank van sy voete. En wat so interessant is, kyk gou wat sy Efesiërs 1, want dis ek moet dit vir jou wys. Want Efesiërs 1 sê weer iets anders en dan moet ons uitvind maar wat is dan hierdie vyand waarvoor Jesus nog wag? Gekho wat is, die Efesiërs 1 vers 20 my vriend wat hy gewerk het in Christus Efesiërs 1 vers 20 wat hy gewerk het in Christus toe hom uit die dode opgewek het en hom laat sit het aan sy regterhand in die hemelle luister mooi bo alle owerheid en mag en krag en heerskappy en elke naam wat genoem word nie alleen in hierdie wêreld nie maar ook in die toekomsige en hy het alle dinge luister mooi alle dinge onder sy voete onderwerf en ons hoof bo alle dinge aan die gemeente gegee wat sy liggaam is die volheid van hom wat alles in hom verval en nou moet ek vir jou vra Efesiërs 1 sê uit alle dinge vers 22 uit alle dinge onder sy voete onderwerp maar nou kom Hebreërs 10 weer en sê hy sit aan die regterhand my vriend maar hy wag vers 13 maar hy wag nog verder totdat sy vyande gemaak is 'n voetbank van sy voete En nou moet ek vir jou vra, wat is dan hierdie vyand? Wie weet wat is hierdie vyand? My en jou veroordeling, omdat ons die volle prys, die volle ewige verlossing nie gevat het nie. Omdat ons nog deel het en wag vir profesieë wat reeds in vervulling gekom het, terwyl Jesus een offer gebring het en daar sal nooit weer 'n offer wees vir my en jou verlossing nie, want op die kruis het hy 'n ewige verlossing gebring. Op die kruis het hy 'n einde gebring aan hierdie wêreldsisteem, hierdie ongeregtigheid wat hy gehaat het. En solank die liggaam van Christus nog sit by sonde, by die wet en nie by genade en hierdie goeie nuus en solank die liggaam van Christus nie die volle verlossingsplan van God gaan vat, glo, verkondig en lewe in nie, is my en jou beskuldiging teenoor mekaar en teenoor jouself, jou gewete wat jou aandkla, jou bewussyn van sonde, soos die Engelse woord is, jou condemnation, is dit die vyand waarvoor Jesus wag, my vriend. En solank die liggaam van Christus nie daar is nie, sal hy sy tweede verskyning in ons nie verheerlik en manifesteer nie, my vriend, want hy wag vir dit. En nou kan ek verder gaan. 1 Korintiërs 15 24 25 26 27 en 28 praat van daar's 'n laaste vyand wat vernietig moet word die dood en dan is daar 'n einde. Daai woordjie einde beteken dan is die doel bereik en dis die begin van 'n nuwe orde. En kan ek maar vir jou sê my vriend, wanneer sal dit wees? Wanneer sal die dood vir ewig vernietig word my vriend? Wanneer hierdie vyand onder sy voetbank geplaas is en hierdie vyand is sondebewustheid. 'n veroordeling is 'n bewussyn van sonde, is 'n bewussyn ek is nie goed genoeg nie, want as jy daar is, is jy nog deel van die ou hemele en ou aarde en jy het nie uitgekom by die nuwe hemele en nuwe aarde waarin geregtigheid woon en waar hierdie see waar omgeregtigheid nie meer is nie. En solank die liggaam van Christus nog daar is, wag Jesus aan die regterrand vir daardie vyand terwyl hy alreeds 200 jaar terug vir my en vir jou 'n ewige verlossing gebring het my vriend daarom sê Romeine 8 kom ons bly soentoe kyk gou wat sê Romeine 8 nou vers 2 kyk gou wat sê Romeine 8 kom ek wys gou vir jou dit kyk gou nou wat sê Romeine 8 vers 2 vir ons daarom sê Romeine 8 vers 2 kom ons lees van dan vers 1 daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie vir die wat nie na die vlees wandel nie naar die gees. En vir jare het ons gedink dat die vlees wandel beteken jy maak nog foute, verkeerd. Om na die vlees te wandel beteken ek is nog onder die wet. Ek wag nog vir die vervulling van profesie wat eintlik reeds in vervulling gekom het. En om na die gees te wandel beteken my vriend ek verstaan genade. Ek glo ek is gered uit genade en nie met my werke nie. En wat dit eintlik beteken dit wat Johannes gesien het nuwe hemle en 'n nuwe aarde wat dit eintlik beteken ek geniet die geregtigheid van God en vers 2 sê Romeine 8 vers 2 sê want die wet van die gees van die lewe in Christus Jesus het my vrygemaak van die wet van sonde en die dood haleluja en solank daar voordeling is my vriend wag Jesus vir daardie vyand om vernietig te word want op die kruis het hy gedeel met siekte, hy het gedeel met dood, hy het gedeel met sonde my vriend, hy het gedeel met die duiwel. Wat is daar dan nog vir Jesus om mee te deel? Kan ek maar vir jou sê, my volk gaan ten gronde, my volk gaan nog steeds dood weens 'n gebrek aan kennis. En die enigste vyand waarvoor die Jesus nog wag, is my en jou veroordeling, is my en jou beskuldiging, is my en jou gewete wat ons aanklaa vir dit wat Jesus op die kruis reeds in vervulling gebring het my en jou bewussyn van sonde en dit is die vyand en die dood sal vernietig word en die einde doelbereik begin van 'n nuwe aarde 1 Korintiërs 15:28 wanneer Jesus hierdie koninkryk teruggee aan God die Vader luister my vriend sodat alles weer kan wees in God tot God en God tot alles daardie vyand waarvoor Jesus wag is die veroordeling van die kerk die bewussyn van sondes. Dit is verskriklik. Daarom bring ek vir jou reeds goeie nuus, want Openbaring het in vervulling gekom en die wit troon oordeel Openbaring 20 het niks met ons te doen nie. Ek en jy kan nie meer vrees ons as werke veroordeel word nie, want as dit waar is, is God 'n leienaar en het Jesus op die kruis vir my en vir jou nie 'n ewige verlossing gebring nie. Daarom Openbaring 21 Ek sien nuwe hemele, 'n nuwe aarde waar in geregtigheid woon. Is my en jou erfdeel. Ons kan dit reeds geniet. En God kondig dit aan my vriend, die goeie nuus. Halleluja vir my en vir jou om nou weer te lewe en te lewe in oorvloed. En kyk nou wat sê Jesaja 65. Kom ek wys gou vir jou. Wat sê Jesaja 65 nou oor dit? Wat sê Jesaja 65 oor dit? Kom ons kyk gou daarna. Dis so fantasties die goeie nuus. Kyk wat sê Jesaja 65 vers 18. Jesaja 65 vers 18. Kyk wat sê vers 17. Kom ons lees vanaf vers 17. Want kyk, ek skep nuwe hemele en 'n nuwe aarde. Hier kom dit. En aan die vorige dinge sal nie gedink word en hulle sal in die hart nie opkom nie. My vriend, wat is in die meeste Christene se harte en wat kom op? Veroordelinge, tekortkominge, dit wat jy verkeerd doen. En nou sê God, hy skep nuwe hemele en 'n nuwe aarde en dan die vorige dinge sal nie meer gedink word nie. Dit sal nie in die hart meer opkom nie. Want jy weet hoe kom. Hy het vir my en vir jou 'n ewige verlossing gebring. Hy het vir my en vir jou kom was met sy bloed. Hy het ons gewete kom reinig. Hy het ons sonde geword my vriend. Hy het ongeregtigheid gehaat daarom het hy sy offer, sy lam gegee want God het geregtigheid lief en kyk nou, kom ons lees Openbaring 21 nou weer en mag dit vir jou nou betekenis hê. Mag jy dit nou verstaan wat dit beteken het want dit was soos want Johannes was in die gees. Openbaring 21 vers 1 en ek het nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien want die eerste hemel en die eerste aarde het verbygegaan en die see was daar nie meer nie vers 2 en ek Johannes het die heilige stad die nuwe Jeruselem sien neerdal van God uit die hemel toeberei soos 'n bruid wat vir haar man versier is en ek Johannes het die heilige stad die nuwe Jeruselem sien neerdal van God uit die hemel toeberei soos 'n bruid wat vra 'n man versuur is het jy agter gekom het jy agter gekom my vriend hierdie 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 stad hierdie nuwe Jerusalem was soos 'n bruid wie's die bruid wie's dan die stad wie's die nuwe Jerusalem my vriend wie is dit is dit nie fantasties nie en kyk wat sê vers 2 en ek het Johannes het die heilige stad die nuwe Jerusalem sien neer daar van God uit die hemel toeberei so 'n bruid wat vir haar man versier is nou baie belangrik wanneer versier 'n bruid haar wanneer gaan doen sy haar hare wanneer trek sy haar pragtige bruidsrok aan wanneer wanneer sy op pad is vir haar troue wanneer sy gereed maak die groot dag het aangebreek en nou sê vers 2 hierdie stad hierdie Jeruselem was toeberei soos 'n bruid wat vir 'n man versier is met ander woorde s'n is gereed gemaak vir iets wat gaan gebeur daar gaan 'n huwelik bevestig word en dit het alles deel geword van hierdie nuwe hemele en hierdie nuwe aarde waarin geregtigheid woon en nou moet ons eers uitvind wat was hierdie versiering waarvan hierdie stad hierdie nuwe Jerusalem soos 'n bruid versier was vir haar man want sy het gereed gemaak vir 'n huweliksbevestiging. Kom ons vind uit wat is hierdie versiering en dis so fantasties. Halleluja, die goeie nuus. En kyk wat sê Jesaja 61 oor dit. Kyk gou wat sê Jesaja 61 nou oor dit, my vriend. Wat was dit? Jesaja 61 vers 10. Kyk wat sê Jesaja 61 vers 10. Ek is baie bly in die Here. My siel juig aan my God want hy het my beklee met die kleure van hul nou verduidelik hy my in die mantel van geregtigheid gewikkel onthou julle die nuwe hemele en aarde waar ongeregtigheid woon en nou is hierdie nuwe stad hierdie Jeruselem soos 'n bruid versier en nou sê Jesaja 61 vers 10 ek is baie bly in die Here my siel juig aan my God want hy het my beklee met die kleure van hul my in die mantel van geregtigheid gewikkel en nou verduidelijk hy soos 'n bruidegom wat priesterlik die hoof versier sal ombind en soos 'n bruid wat haar versier met haar juwele. So wat was hierdie versiering waarmee die bruid versier was? Dit was God se geregtigheid. Dit is hierdie nuwe hemel, nuwe aarde, die nuwe Jerusalem soos 'n bruid versier vir haar bruidegom. En nou moet ek weer eens regstelling bring. In Matteus, Markus, Lukas in die gelykenisse is gedurig verwys na 'n bruilofsmaal, 'n uitnodiging en dit het alles verwys na Israel want hulle was uitgenooi maar hulle het na sy eie nom gekom en sy eie mense het hom nie aangeneem nie. My vriend, en ons lees in Openbaring van die bruidegom Jesus Christus en die bruid die kerk. En ons weet voor die kruisiging gedurende Openbaring 1 tot 20 was die liggaam was die kerk was die bruid was die wêreld ongeregtigheid wat God gehat het maar op die kruis het God sy bruid sy vrou want so lief het God hierdie wêreld gehad self versuur deur die bruidegom as lam te gee en 'n ewige verlossing te bring. En Johannes sê ek sien nuwe hemele, ek sien 'n nuwe aarde. En Hebreërs praat van geregtigheid wat God liefhet en 2 Petrus 3 praat van hierdie nuwe hemele en nuwe aarde waar geregtigheid woon en God kom om omdat God hierdie wêreld so liefhet en God kom versuur hierdie bruid vir sy bruidegom en hierdie bruid maak gereed vir 'n huweliksbevestiging en dit verwys alles my vriend na die kruisiging want toe ek ja sê vir hom Toe word ek vrou en ons word een en God kom en hy beklee ons met die mantel van geregtigheid en God kom en hy versier ons met sy geregtigheid. Daarom sê Johannes in Openbaring 21, en ek het 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien en die see was daar nie meer nie. En ek, Johannes, het die nuwe Jeruselem, hierdie stad, sien neerdal, my vriend. Dit is nie meer in die hemel nie, uit die hemel toeberei soos 'n broed versier vir haar man en haar versiering is hier die, die geregtigheid van God waarmee ons beklee het my vriend nie jou vermoë nie God se vermoë en die vervulling daarvan lees ons in Openbaring en die vervulling vir Openbaring was die kruisiging daarom my vriend ek en jy is hierdie nuwe hemele hierdie nuwe aarde ek en jy is hierdie nuwe Jeruselem hierdie stad toeberei kليه in hierdie geregtigheid van God en ek en jy het uit die hemel neergedaal want onthou julle Johannes 1 sê vers 12 nie deur die wil van 'n man nie nie deur bloed nie maar wat nou uit God gebore is is dit nie fantasties nie is dit nie hierdie goeie nuus nie is dit so kosbaarie want weet jy wat ons moet onthou Johannes was in die gees daarom was dit vir hom soos en die bruid was versier vir haar man. Sy het gereed gemaak vir 'n huweliksbevestiging, vir 'n troue, die, die kruising my vriend. En hierdie versiering was God se handewerk want dit was die geregtigheid van God. God het gedeel met dit my vriend. Halleluja. En dit is die goeie nuus is dat hy fantasties nie. Is dat nie kosbaar nie? En kom ons kyk hoe lyk hierdie vrou? Kom ons kyk hoe lyk hierdie vrou? wat versuur was vir daardie man